Ek is Abri Kronee, ek is die eienaar van CCC Drakensbergers en een van drie direkteure van Kronee Boerdery, wat ons boerdery identiteit is, waaronder ons bemark. Ons is 'n familieboerdery, ons boer al op hierdie stuk grond in die noordoostelike Hoofveld omtrent al by die 65, amper 70 jaar. Oupa het hier gekoop, van Frankfurt af hiernatoe geskuif. My pa is hier gebore, as klein seentjies, hulle groot geword, passie gehad vir Drakensbergers, passie gehad vir die boerdery, passie gehad vir saaiery. En ons het as klein seentjies saam met hulle groot geword, ook 'n passie gehad. Ek bedoel, dit is die liefde van boerdery, is in ons bloed. Ja, ons huidige stoet is CCC Drakensbergers. Ons boer jare, ons het by die 70 jaar geslote kudde, geen vroulike diere ingekoop nie, waar ons elke derde jaar wel stoediere gebruik het op ons kudde om genetika te bevorder. En die laaste 8 jaar het ons baie geïnvesteer in bulle. Ons het goeie bulle, genetika bulle gekoop, eintlik die bestes in die land. En toe het ons besluit om laas jaar weer die stoet te registreer, CCC Drakensbergers. Ek bedoel, ons stoet se naam lê in ons brandmerk op ons beeste. En ja, ons het ons bulle gekoop om ons genetika bedoelende spierbou, die gehardheid van die bees, loopvermoë, vreetvermoë, die gewig van kalvers om ons speengewig op te tel van gemiddeld van 225, 230 na 260 toe. En wat ons wel reg gekry het in die laaste 5 jaar, ons speen op die huidige oomblik bulle op 6,5-7 maande van 270 kg. Ons verse speen ons op 6,5-7 maande van 235 tussen 235 en 245 kg. En ja, ons genetika op ons bulle, ons het goeie bespiering, nie oorbespiering nie. Ons het gehardheid op ons bulle en ons koeie het melk. Ons het verskriklike goeie melkeienskappe op ons koeie. En ons koeie het kapasiteit. Ons koeie, as hulle vet is, weeg hulle tussen 580 en 620 kg. En ja, ek dink is enige aanwins vir 'n ander ou op sy plaas is ons bees op enige gebied. Ek dink die koeie sal aanpas afhangende van die graskwaliteit. Dink ek sal hulle aanpas op enige streek in ons land. Ja, ons het hierdie jaar besluit, ons het 'n algemene uitverkoping hier by ons in die noordooste van die Vrystaat gebied in Vrede. Die 14de Maart, plek is op hier so by ons plaas op Emerentia boerdery, 11:00 die oggend. Dis ons algemene uitverkoping van ons stoetboerdery. Al ons geregistreerde diere wil ons graag aanbied vir ander mense om mee te kan boer.